Goedemorgen vrienden, dit is vandaag inderdaad vrijdag die 23 december 2022. Ik bid en geloof dat jullie een wonderlijke naweek sal hê. Kersfeest is zondag, jullie is welkom om met bij te woon in ons kerk. Dit is 9:00 die ochtend, is dit die kersdienst. En mag jullie sommer net een wonderlijke tijd beleef, als jullie vrienden of as jullie familie bij jullie is, of jullie vrienden bij jullie is. Geniet jullie vrienden, dit is ook presente uit die Here se hand. Wat hy vir elkeen van jou en vir my inderdaad kom gee. Here, baie dankie vir die tyd waarin ons is om die geboorte te vier. Tyd, Here, wat inderdaad vol is van wagting, verwagting en afwagting. Die verwagting, Here, en die afwagting is inderdaad op die tweede koms. Maar Here, ook die blydskap om die eerste koms te herdenk. Een tijd van vreugde, een tijd van gee, een tijd van omgee. Here, een tijd waarin u op een wonderlijke manier, maar net weer eens u teenwoordig stel in hierdie wereld. Here, of mense u wil herken of nie wil herken, u is die enige God, Vader, Seun en Gees, stel u jezelf eenvoudig teenwoordig, reg oor die wereld. In elke land maak nie saak of dit een land is wat nie in die glo nie word, die geboorte van Christus gevier. Is dit nie vier nie, is hulle bewus daarvan. Een viering wat al kom vir oor die 2000 jaar. Dankie Here, dat ons so altyd maar net op u kan vertrou, dat ons altyd maar net kan weet u is daar, dat ons kan weet, Here, dat u is die grote Skepper God, wat in hierdie tyd, u self in die gestalte van een baba, dat mens word het in ons wereld, om ons te verstaan, om te sterf in ons plek, zodat wanneer ons in u glo, Here, ons ewige lewe sal hê. Dankie daarvoor. Amen. Vrienden, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees, so moet julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Vrienden, ons maak inderdaad vandag klaar met 2 Tessalonisense en dan inderdaad met die Tessalonisense die tweede brief. Ons het 1 Tessalonisense ook saam met mekaar deurgegaan. Ons weet in die tyd baie goed wat die context is. Ons weet is 'n kosmopolitaanse stad, vrienden, inderdaad. Ons weet dat Paulus geweldig lief vir hierdie mense. Paulus gee ontsettend baie om vir hierdie mense. Dit het ons in die eerste brief van Thessalonica of die brief van Thessalonicense gesien. En dan is het prakties wat Paulus kom praat met hulle hier. En ons het dit al aangespreek, omdat dit in die eerste brief al van die orde was. Het ons het aangespreek hier in Filippense 2:3, vanaf vers 6. Waar het gaan dat daar een paar mense was, wat inderdaad leeggele het, die Paulus noem hulle ook leeglers, mense vriende wat inderdaad gedink het dat die wederkomst van die Here is op hande, hulle het hulle eintlik so het hulle werk bedank, hulle het begin om later te teer op ander mense, hoekom, want vriende, hulle het die geld gehad, hulle het die manier gehad om te oorleef nie, so hulle was 'n absolute las op die gemeente, hulle het die voorsien in hulle eie behoeftes nie, hulle het begin betel by mense, hulle het hulle later met sake bemoei van hierdie mense, vriende, om hulle neus gaan indruk, wat nie hoort, hoekom, want hulle was ledig, hulle het begin rondsit, rondhang daar, die niks te doen nie, maar ek wil ons laat sien, ons het ook, vriende, die ledigheid is die duivelse werk, as in die oomblikheid, wanneer mense werkloos is, is daar probleme, daarom moet ons ook in ons land die werkloosheid baie goed aanspreek, dit nie nou op aan een week het, nee. So kom ons lees hierdie stuk, ek gaan dit, want dit is basis wat hier staat. Ons beveel julle broers in die naam van ons Here Jesus Christus, onttrek julle aan elke broer wat leeg lê en om nie hou aan die opdragte wat julle van ons ontvang het nie. So dit is eintlik 'n groot iets wat Paulus sê. Hy sê, hoor hierso, vermy hierdie ouens, onttrek julle van hulle. Maak asof hulle nie bestaan nie, skuif hulle amper half een kant toe sê. Julle weet self wat voorbeeld ons vir julle gestel het om te volg. Ons het nie daar by julle leeg gelê of op ander geteer nie. Inteendeel, ons het dag en nag gesoeg en gesweet om nie vir een van julle een las te wees nie. Nie dat ons nie die reg het op onderhoud van julle nie, maar ons wou vir julle een voorbeeld wees wat julle moet volg. Toe ons nog by julle was, het ons vir julle uitdruklik gesê, as iemand nie wil werk nie,
moet hy ook nie eet nie. En vriende, in ons land sal ek dink, ek sal hier 'n klomp mense doodgaan, hè. Beginnende sommer by 'n klomp van die regeringslei. As iemand nie wil werk nie, moet hy ook nie eet nie. Inderdaad, vriende, dit is veel uit te brengen, dit is vir my baie goed toe ek het lees. Ons sê dit omdat ons verneem het daar mense by julle is wat leeg lê, wat self nie werk nie. Hulle net met ander se sake bemoei. Sulke mense beveel en gebied ons op die gesag van Here Jesus Christus dat hulle aandag by hulle werk moet bepaal en hulle eie brood moet verdien. Ek wil nou nie my eie versoeking, my self versoek, liewe vriende, om verlei om hier 'n paar goed te sê nie. Wat julle betref, broers, moenie moeg word om goed te doen nie. En as iemand nie ons beveele, soos ons dit in hierdie brief vir julle gee, gehoorsaam nie, sonder dan daardie man af en vermy hom, dat hy kan skaam kry. Wat julle betref, broers, moenie moeg word om goed te doen nie. Vriende, ek dink dit is 'n groot iets wat hy hierso sê by ons almal. Moenie moeg word om goed te doen nie. Ook, ek is mos nou maar baie prakties met hierdie goed. Ook in ons land of waar ons al ook al is, kan dit wees dat ek en jy op 'n punt kom, dat is wie, maar die word eintlik vir ons omgegee nie. Wat? Staf dit, né? Nee, wat? Ek dink ek en jy is kinders van die Here, vriende. Ons raak so. Ons kan so raak. Onthou, ek sê altyd vir julle soos woede. Jy as jy kwaad raak, jy kan niks doen as jy kwaad raak, sorry nie, maar wat jy daarna doen, daarin het ek en jy volle beheer oor. En wanneer hy sê, julle betref, broers, moenie moeg word om goed te doen nie. Vriend, wanneer daar goed met ons gebeur, as gevolg van externe faktore of externe mense, wie dit ook al, wat dit ook al kan wees in jou situasie, kan met die werk wees, met die kerk wees, met jou vriende wees, familie wees, vriende, dit kan wees in ons land, in ons geval, oor die regering, wat nie hulle werk behoorlik doen, nie allemaal weer eens nie. Kan dit wees, liewe vriende, dat ek en jy op 'n punt kom, wat ons sê, wat help het om goed te doen? Wat help het? Kom ons gaan maar sommer saam in die klomp, kom ons help ons voeter alles saam op, nee. En nou, dit is so, en dit is 'n fatalistiese manier van kyk daar. En nou kom Paulus, kom sê, natuurlik nie op dieselfde trend wat ek het nou stel nie, maar ek kom sê, wat julle betref, broers, moenie moeg word om goed te doen nie. Vergeet van hierdie ons wat leeg lê, wat nie werk nie, wat hulle neus in almal se sake gaan druk, wat op die ou en eindelik twee spalke in die gemeente veroorsaak, vergeet van hulle. Wat julle aan betref, doen dit wat julle doen, daar waar julle is, doen goed daar. En ek dink in ons land, spesifiek in ons land, vriende, waar ons so baie maklik geneig is om negatief te raak, want ek kan jy vir mekaar sê dat die Here het ons geplaas daar waar ons is. En vriende, daar waar ek en jy is, kyk jy wat ons ontsettend baie goeie goed gedoen. Dis nou die een ding wat ons vir mekaar moet sê hier. In ons land is daar soveel goeie mense, vriende, enorm. Ons kyk maar baie keer teen 'n klein groepie vas, wit, bruin, swart, Indiër, né? Maar is enorme goodwill in ons land. En ek dink ons moet vir mekaar kom sê, wat dit dan betref, dat ons oral waar ons is, wat die Here ons geplaas het, moet ons nooit moeg word om goed te doen nie. Hier in hierdie kerstyd, waar Jesus Christus vir ons gebore is, liewe vriende, waar God eenvoudig kon gewees het op 'n punt om moeg te raak vir ons mense, dis sê jy, is nie die moeite werd nie, kom ek vernietig die aarde en ek begin oor, maar God het nie moeg geword, hy het nie moeg geword om goed te doen nie, hy het sy seun gestuur in die tyd, hy verwag van jou en van my, soos Paulus vir die gemeente sê, om nie moeg te word om goed te doen nie. Vriende, ek dink ons kan 'n klomp goed vir mekaar sê, en jy kan realisties wees, want die realiteit is volop in die lewe, maar die Here plaas vir jou en vir my daar waar ons is om goed te doen. Om goed te doen. Ons kan 'n verandering bring in die omgewing waar ons is, in ons vriendekring waar ons is, in die werksplek. As ek en jy die heel tyd nie moeg word om goed te doen nie, die heel tyd, as ons dit allemaal aan mekaar en aanhoudend doen, dan oorwin die goeie die bose, dan oorwin die goeie die slegte. Vriende, en ek en jy is kinders van die Here, kom ons word nie moeg
om goed te doen, daar waar die Here ons geplaas het. En dan sê Paulus maar net, daar het hy sê, hierdie ou moet hulle sonder dan daar die man af vermy, omdat hy, nie, dat hy kan skaam kry, moet hom echter nie soos een vijand baan nie, maar wys hom terecht soos een broer. En dan sla, dan sê hy, mag die Here wat vrede gee, julle altyd in alle opsigte vrede gee. Die Here sal by julle allemaal wees. Die genade van ons Here Jesus Christus sal by julle wees. Kom sê, Paulus, vir die mense in Thessalonisense en Thessalonika, maar ook vir jou en vir my. Here, dankie dat u deur Paulus vir ons kom sê, dat ons altyd moet goed doen. Help ons daarmee. Vrienden, mag julle inderdaad bewus wees van Godse liefde, van Jesus' genade en van die Heilige Gees se teenwoordigheid. Amen.